Goeiemôre Graad 9. Ik hoop het gaan goed. En ja, julle welkom vandag by eenheid 2 van die derde kwartaalswerk en dit kry ons dan vanaf bladsy 114. So net vinnige recap, julle het nou al geleer oor stroombane, parallelserie en logika of logika. So dit is ons nou allemaal mee by, ons ken dit. Hopelik het jy het al geleer, maak seker jy verstaan die simbole, die meting van eenheid ensovoort ensovoort. So nou by eenheid 2, o ja, voordat ek aangaan, ek hoop julle opdragte is julle alright. En ek gaan sien, is baie eenvoudige opdragte, maar jy moet jou opdrag ingee betyds. Daar is nie van laat kom nie, julle, dan jy word gepenaliseer, so asseblief, maak seker. En dan by eenheid 2, kyk ons nou na weerstand en resistor kleerkodes. Nou, kom ons gaan aan en wat vertel ek vir julle. Okay, nou die eerste dingetjie is 'n resistor. Dit is 'n komponent wat gebruik word in jou stroombaan. Soos dat jy 'n gloeilamp kry, soos dat jy 'n gonser kry, dis 'n tipe komponent. Hy het natuurlik ook sy eie simbool, maar in hierdie eenheid gaan ons nie met dit werk nie, ons werk met die tipe resistors. Eerstens definisie, ken ons, ek vra wat is 'n resistors? 'N resistor word gebruik om spanning binne die stroombaan te stel en te reguleer. Met ander woorde, hierdie toestel besluit hoeveel energie of hoeveel van hierdie stroom, spanning, volt ensovoort gaan hy deur laat gaan. So, as jy kyk aan die tweede deel hierso, resistors het 'n sekere weerstand, dit word in ohm gemeet, want dit word met weerstand te doen. Nou jy weet, weerstand se simbool is R, hy word gemeet in ohm en ohm het natuurlik weer sy eie simbool. Nou, as jy die resistor vat, graad 9 is, hoe hoër die ding se weerstand is, met ander woorde, so hy bied ons nou baie meer weerstand. So hoe meer weerstand hy bied, hoe minder stroom sal deur die resistor vloei, as dit vir jou sin maak. Hoe laer die weerstand is, hoe meer stroom gaan deur vloei. So dis baie maklik om eintlik vir jou te verduidelik. En ken dit asseblief net, as jy hierdie resistor se weerstand hoog stel, so hy baie ohm, dan gaan hy ons nou baie min stroom na deur gaan, want hy keer meeste van die stroom, en natuurlik net omgedraai, hoe minder weerstand hy het, hoe meer stroom gaan deur. Maar, sommige resistors so weerstand kan gestel word. Jy kry drie types resistors, soos ons kyk na die laaste groot kolletjie van julle, daar is drie resistors waarna ons gaan kyk nou, en jy moet hulle al drie ken. Nou die eerste een is 'n vaste resistor, so, as ek vir jou sê, hy is 10 ohm, bly die resistor 'n weerstand van 10 ohm. Hy kan nie verander nie, hy kan nie stel nie, hy bly konstant. Ok, dis soos 'n normale petlampie. Ok, hy brand deeltyd dieselfde, dis nie een wat gestel kan word. Dan kyk ons die tweede ene, dis 'n veranderlike resistor, so hy kan verander. Julle, dink aan ligte wat gedim word, dink aan 'n stoofse plate wat jy stel, 'n radio se volume knoppie, enige iets waar jy die uitset kan beheer. Dit is 'n veranderlike resistor. As ek jou byvoorbeeld sê, kom ons kyk na 'n stoof. As jy 'n stoof se plaat oor die algemeen op 6 sit, is hy op sy hoogste. So dit beteken die resistor is nou laag. Die weerstand is laag sodat baie stroom kan deurgaan sodat die plaat lekker warm kan word. Maar as jy nou jou plaat na 1 toe draai, nou is jou plaat baie sagter, so jy wil nou hê daar moet minder stroom deurgaan dat hy nie te warm word nie. So nou stel jy basies jou weerstand baie hoog. Presies dieselfde met ligte wat gedim word. As jy jou ligte op sy helderste sit, gaan die meeste stroom deur, sodat die lig kan helder brand en hoe meer stroom deurgaan hoe laer is jou weerstand. En wanneer jy jou ligte wil dim, jy wil hulle bietjie doffer maak. Nou stel jy die weerstand hoër, so hy moet baie stroom keer, want dit nie alles deurgaan nie, sodat die ligte kan doffer skyn. Dis basies 'n veranderlike resistor. En dan kry ons wat ons noem jou spesiale resistor. Nou, dit is nie een wat jy as persoon stel nie. Dis ook 'n verstelbare weerstand, maar hierdie weerstand word gestel afhangende van sekere toestande. En een van hulle waarna ons gaan kyk is 'n LAR. Nou, 'n LAR staan vir 'n ligafhanklike resistor. So, hierdie resistor
stel homself afhangend van die hoeveelheid lig wat hy kry. Dink aan jou wat hulle noem jou day night switches. So hierdie weerstand word gestel deur in hierdie geval ligtoestande. Wanneer dit lig is, dan kry hierdie resistor van jou die lig, so hy weet dis nie nodig om die lig te laat brand nie. So hy stel die resistor baie baie hoog, daar gaan geen stroom deur nie, so jou lig skyn nie. Nou word het donker, nou tel hierdie LAR van jou op, ok, maar die lig word nou dof, so hy stel die resistor so weerstand 'n bietjie laer, sodat daar nou kan stroom deurvloei, en as al stroom deurvloei natuurlik, dan skyn die lig. Ok, jy kry verskillende spesiale resistors, hierdie is 'n ligafhanklike een, dan kry jy een wat met vochtigheid, sodra dit nat is, dan tel hy op, hierdie wat jy in die geboue kry, smoke detectors, hitte detectors, so, jy kry verskillende goed dat hy nou natuurlik optel, en volgens die informatie wat hy dan optel, stel hy sy weerstand. Karre, 'n motor, wat 'n afstand beheer het, so as jy nou verder terug reverse, soos ons nou maar sal sê, hoe nader jy aan die muur kom, hoe skree jy hierdie ding vir jou, so hy waarskie jou, dit is toch vir bijvoorbeeld een afstand eniekie, maar ja, baie baie later met dit te doen, weet net dat hierdie resistor tel verskillende toestande op. Ok, baie belangrik, daar gee ek vir jou voorbeeld aan die rechterkant van hoe lyk 'n LAR, jy kry verskillendes natuurlik, en aan die linkerkant onder is 'n normale type van 'n resistor. Hy werk met kleurkodes en dis waaroor hierdie hele hoofstuk gaan. Nou kry ons 'n lae en 'n hoë waarde resistor, dit moet julle ken, graad 9 is, baie eenvoudig eintlik, 'n lae waarde resistor sê vir jou presies wat dit is 'n resistor met 'n baie lae waarde, so sy weerstand is nie baie hoog nie, alright, hulle sê vir hierdie resistor se waarde word op die resistor self aangetoon, omrede die weerstand nie baie hoog is nie, as jy kyk op wat 215 gee hulle vir jou voorbeeld van 'n resistor, so hulle sê daar 2734, So hy is 2734 ohm, dit is 'n baie klein getal, 4 syfertjies maar, so hulle kan dit makkelijk opskryf. Party van hierdie goed gaan in miljoene in, en op so'n klein resistorkie kan jy nie miljoene as 'n getal uitdruk nie. So, dan gebruik ons kleure en ons kom by dit. Tweede wat ek wil hê jy moet weet is, weerstand word in ohm gemeet. Baie, baie belangrik, en die waarde word dus dan in ohm vir jou gegee. Okay, nou kyk ons na hoë waarde resistors, precies weer eens wat die naam sê, hy het 'n baie baie hoë weerstand, maar is so baie dat hulle dit nie op die resistor self kan aantoon nie, so ons werk met kleure. Hulle sê vir die resistors werk met kleure, en elke kleur beteken dan iets anders, en dan volgens hierdie kleur kan die weerstand bepaal word. Hierdie weerstande word ook in ohm gemeet. So kom ons gaan kyk bietjie hoe werk mens nou dit uit. Daar gee ek nou vir jou 'n band 1, 'n band 2, 'n band 3 en 'n band 4. So kyk vir my asseblief, op dat 115 het jy so'n tabel. Nou, net bo die tabel is al 3 kolletjies. Bitter belangrik, ken dit. Alright. So, hulle sê vir jou die eerste 2 bande, so band 1 en band 2, dis nou my eerste 2 bande, met ander woorde die eerste 4 kleure. Band 1 is basis my eerste kleur, band 2 is my tweede kleur en so voort. Die eerste 2 bande is jou eerste syfers. Nou kyk vir my in die tabel, gaan jy sien is daar, net na die kleure, is daar 'n syfers kolom. Ok, dus, so die eerste 2 kleure, kry jy uit die kolom uit. Die derde kleur, of band 3, soos ons sê, is jou vermenigvuldiger, precies wat die woord jou sê, jy moet omhaal met die getal. So die kleur kry jy dan in die vermenigvuldiger tabel, en die vierde kleur is jou tolerantie, dit kry jy in die vierde kolom. As dit veel sin maak, ons gaan nou na 'n voorbeeld kyk. Nou, NB, soms kan daar ook 'n derde syfer wees. So in plaas van 4 kleure op hierdie resistor, het jy 5 kleure. Nou, al verskil is dan net, in plaas van die eerste 2 syfers, beteken die eerste 3 syfers 'n getal. En natuurlik, as hy 5 kleure het, is dit 'n baie is het nog een meer weerstand. Kry, maar jou laaste 2 kleure is die belangrikste hier, die tweede laaste kleur is jou vermenigvuldiger, jou laaste kleur is jou tolerantie.
Kijk, we nou bij die laatste kolliekie, daar waar ek praat van rooi, blauw, bruin, groen. Kom ons vat dit nou as 'n voorbeeld. Kom, ek gee vir jou 'n resistor. En dis die vier kleure op hom. Die eerste kleur is rooi, jou tweede kleur is blauw, jou derde kleur is bruin, jou vierde kleur is groen. Hoe bepaal ons nou hierdie weerstand? So, nommer 1. Die eerste twee syfers word net neergeskryf. So, gaan kyk vir my na rooi, gaan soek vir my in jou kleurtabel vir rooi. Ok, dan kyk jy na die syferband. Dis nommer 2, so jy skryf die 2 neer. Onthou die eerste twee kleure het ek gesê kom uit dieselfde kolom uit. Dan gaan jy na blou toe. Blou is 6. So jy het 26. Jy skryf dit net neer. Daai maal jy nie met mekaar nie, niks nie. Jy skryf dit net neer. Jy skryf die 2 neer, jy skryf die 6. Wat gee hulle vir my? Dis 26. Dan kom ons by die derde kleur. Nou dis jou vermenigvuldiger. Nou dis bruin. Gaan kyk na bruin. Maar dan gaan kyk jy na die vermenigvuldiger kolom en dis 10. So dan maal jy 26 met 10. Ok, en die vierde kleur is jou tolerantie. Ek gaan nou vir jou verduidelik wat is die tolerantie. Dan, in hierdie geval is het groen, gaan kyk na die tolerantie kolom, excuse, en dis 0.5%. So as jy nou hierdie gaan uitwerk, kry jy 26 maal 10, so dis 260 ohm, bitter belangrik, jy moet die ohm aandui, met die tolerantie van 0.5%. Ok, hier gee ek vir jou 'n kolom, net enig wat ek vir julle uitgetrek het, hier gaan jy sien is 3 syfers, vir ingeval, daar enigie is daar aan die onderkant, wat 5 kleure het, maar hier is precies die selfde tabel wat in jou boek is, hy lyk net 'n klein bietjie anders. Nou, Gronegus, ek kan vir jou baie goed vra, ek kan hierdie tabel, ek kan seker goed uit hierdie tabel uithaal, so jy moet ken, baie baie goed, so kom ons gaan doen, gaan vir 'n voorbeeld, dat jy nou mooi kan verstaan. Alright, julle, so hier is nou my voorbeeld. En hierdie voorbeeld is van 'n resistor, dis hoe jy hom in 'n toets gaan kry of in 'n eksamen gaan kry. Ek gaan vir jou sê, alright, hierso is 'n resistor, aangesien ek op wit en swart vir julle print vir die toetse, sal ek vir jou die kleur fisies neerskryf. So nou gaan ek en ek gee vir jou so voorbeeld, ek vra vir jou graad 9's, werk vir my asseblief hierdie resistor se weerstand uit. Baie, baie belangrik, jy gaan na jou tabelletjie toe, jy sal hom kry in die toets, moenie worry nie, en jy werk volgens die tabel. Nou gaan kyk jy na die eerste twee kleure, dis geel en pers. Nou ek het jou gesê, die eerste twee kleure skryf jy net neer. Geel en pers, 4 en 'n 7, jy kry hom in die eerste kolommetjie, so jy het 47. Dan maal jy met jou derde kleur, aan die woorde die tweede laaste kleur, nou maal jy. In hierdie geval is my kleur rooi, ek gaan na rooi toe, ek gaan na die vermenigvuldiging tabel toe, en ek gaan sien, rooi sin is 100. Nou, wat gee 47 maal 100 vir jou? So, jy kry 4700 ohm. Baie, baie belangrik dat jy die ohm nie vergeet nie. So, jy kry 4700 ohm en die plus minus, dis my dit dui my tolerantie aan. En wat is my tolerantie? Gaan kyk na my kleur, dis goud. Gaan kyk na goud se tolerantie kolom en dan gaan jy sien is dit 5%. Nou wat hierdie 5% of 0.2% of wat ook al die tolerantie beteken net dat ons het nou uitgewerk volgens die kleur is hierdie resistor 4700 ohm. Maar hy het 'n tolerantie van 5% beteken hy kan 5% meer as dit wees of hy kan 5% minder as dit wees. En natuurlik hoe hoër jou tolerantie is, op 'n stadium kry ons hier by 10% wat silwer is, hoe hoër hy is, beteken net hoe meer kan daai waardes wissel, en dis nie goed nie. Dis ook jou goedkoper resistors, en hoe minder die tolerantie is, so kom ons sê, jy kry een wat, byvoorbeeld, as jy kyk na blou, blou is 0.25%, so dis baie, baie min, soos hy waarde wat jy uitwerk, wil ek sê, is baie meer akkuraat. En as gevolg van hierdie akkuraatheid, is dit 'n duurder ene, want hy is 'n beter resistor. So ja, dus ek het vir julle gaan vra, julle, geel, pers, jy kry 47, maal met my derde kolom, plus minus 5%, of hang af wat sy kleur het is natuurlik. Daai tolerantie sê net vir jou, dat hy kan op of af gaan met 5%. Ok, so, dis dit van my kant af, ek gaan net hier stop.
Julle gaan vir my asblief aangaan met dit en ek hoop julle take is alright. Dit is eintlik baie eenvoudige take. Maar julle moet dit doen, graad 9 is baie belangrik. Dit tel vir julle punte. Jy kan nie laat inhandig nie want weer eens dan verloor jy punte. Of ons gee dalk ek gee dalk nie eens vir jou punte nie. So ja. Maar ek hoop julle verstaan hierdie sover. Gaan lees dit net weer deur as jy nie lekker verstaan nie. Maar hier is waar ons begin werk met die verskillende resistors en soos ek sê, ek sal nie vir jou somme een vra met 5 kleure nie, maar net vir as ek dit vra of as die departement dit vra dalk in 'n departementele toets dat jy kan weet hoe om uit te werk. So kom ons sê dit was 5 kleure hier gewees. Kom ons sê na goud het jy nog 'n silwer gehad. Dan sou jy neergeskryf het geel, pers en rooi se getal. So dan sou jy gehad het as jy gaan kyk in die tabel, dan sien jy gehad het 472. So jy sou 472 gehad het in net plaas van 47. As jy nou verstaan wat ek sê, so dan sou jy net 472 gemaal het met as ons nou byvoorbeeld vat goud, goud se vermenigvuldiger is nie in die handboek aangeteken nie. So dis maar net om vir julle te verduidelik is wanneer jy 5 kleure op resistor het, skryf jy die eerste 3 neer. Wanneer jy net 4 kleure het, skryf jy net die eerste 2 neer. Ek hoop julle verstaan hierdie graad 9 is dis glad nie moeilike werk nie. Dis lekker werk, die lekker werk begin nou. Maar ja, ek wil net vir julle sê baie sterkte. Bly asseblief veilig, pas jouself mooi op. Ons mis julle en sien julle weer wanneer die skole begin. So ja, cheers julle.